Olifantshoek mini vlog. Eers 'n stoppie vir 'n paar snacks voordat ons hierdie 12 ure rit Kalahari toe aanpak vir die naweek. Ons stop eers in Vanrhynsdorp en vir ontbyt eet ons die lekkerste pies wat ons in ons lewe geëet het. Chris maak 'n baie oulike grappie en dan is ons weer op pad. Hier's 'n koffie, hier's 'n view en hier is Calvinia. Ons vat 'n links op die R27 en tref Kenhardt, want hulle ken mos die saggie. Ek verloor my brille in 'n moshpit en ons tref Nielersdrift, Keimoes, Upington en Olifantshoek. Ek probeer 'n maatjie maak, sy hardloop weg, daarom hou hierdie ene van my. Die volgende oggend klets ek so 'n bietjie oor die dag wat voor lê en my tiete kan nie ophou juk nie. Ons bekyk 'n motorfiets, eet die beste toasted ham and cheese ooit. Ons val in die pad, sien 'n paar ou skoolvriende voordat ons by die coolste lapa aankom wat jy in jou lewe gesien het. Hier pak die manne af en begin 'n opstel terwyl Chris die kamera regkry. Terwyl hy die manne afneem wat spin, spin daar 'n lekker stukkie wors op die kole. Ons neem vinnig 'n paar foto's vir Armand se release. Ek babbel weer so bietjie. Die shots vloei. Uiteindelik begin ons met die skiet van die video. Check net daai view. O, en daar's 'n fan. Check hier. Na die shoot begin die partytjie. Om die volle vlog te sien, gaan subscribe op ons YouTube kanaal.